Goeiemôre, goeiemôre. Ek hoop dit gaan goed. Ons kat en hond hardloop hier buite rond. Dis 'n heerlike oggend hier by ons. Ek hoop dat daar by jou ook dit 'n heerlike oggend is. En ek wil net hierdie doen. Dit is Vrydag. Net hierso, waar is my verslond? Dit is Vrydag. Ek hoop dat julle uitsien vir die naweek. Hierdie kort week was daarom net te kort. Koos, welkom hier vanoggend. Juanita, julle welkom. Michelle, Frikkie, welkom hier so, Felicity, Cathy, James, Elsie, Josie, so lekker om julle allemaal hier te hê vanoggend, wat 'n voorreg om hier te wees saam met julle, dis wonderlik. Vriende, ek het goed gedink om, terwyl die Nel so rukkie by Rit stil gestaan het, om sommer so saam met julle net weer deur te gaan, saam met Rit, en hierdie boek is, 'n boek waar mens herinner word aan God se werke. En baie keer gebeur dat jy die vraag vra, is God aan die werk? Is God in die werk in my lewe? Mis ek net iets? En dan is dit 'n boek wat jou terugbring na God, wat agter die skerms besig is om te werk. Ons sien hoe God ingryp en op die regte tyd dinge laat gebeur. Hoe God besig is om twee vrouens saam te pad stap, hier aan die agtergrond besig om te werk, op pad na pad van herstel en vrugbaarheid. Sien, die boek Rut begin met die verhaal van 'n gesin wat in Bethlehem woon. Nou woon hulle in 'n dorp wat bekend staan as die huis van brood. Maar in hierdie stad is daar hongersnood. En dan vertel die skrywer vir ons, hy vertel eintlik veel van nie, hy brei nie baie uit oor die omstandighede daar nie, maar ons begin byna dadelik waar hulle in die land van Moab inreis. En van die beginne was die volk Moab een van onsedelikheid, en toch het Elimelek die besluit geneem om sy gesin uit die huis van brood te ontwortel, om 'n reis na 'n vreemde sondige volk te onderneem. En ek wil saam met julle lees daar vers 1, Rut 1 vers 1, waar staan, in die tyd van die leiers was daar op 'n keer hongersnood in die land, en 'n man met sy vrou en sy twee seuns het uit die Bethlehem, die huis van brood, in Judea weggetrek, om 'n heenkome te soek in die gebied van Moab. Die man was Elimelek, sy vrou Naomi en sy twee seuns Maglon en Kiljon. Hulle was afkomstig uit Efrata in Bethlehem in Judea. Hulle het in Moab aangekom en hulle daar gevestig. Toen Naomi se man Elimelek sterf, het sy en haar twee seuns alleen agtergebly. Die twee seuns het later getrou met die Moabitiese meisies Orpa en Rut. Naomi en haar seuns het omtrent 10 jaar in Moab gebly. Toe haar twee seuns Maglon en Kiljon ook sterf, het sy alleen agtergebly, sonder haar seuns en sonder haar man. So, hier sien ons 'n situasie ontvou hier reg voor ons. Sien ons, ons reis nie ver in die hoofstuk voordat ons die belangrikste toepassing vir ons eie lewens vind nie. Sien, wanneer ons in moeilike tye in die gesig staar, moet ons nie op menslike insig staatmaak, op die maklike uitweg kies nie. Ons soek na God se doelwitte. Elimelek het nie vir God gevra wat sy wil is nie, en hy het God ook nie vertrou nie. In plaas daarvan het hy sy familie ontwortel uit die plek waar God sy volk gewoon het, om in 'n goddelose land te gaan woon, waar daar geen plek sou wees om God te aanbid nie, en geen gemeenskap met ander gelowiges nie. Dink daaroor. Later in die storie sien ons vir Boas, wat gebly het waar hy bly, wat 'n ryk man was, wat gebly het waar hy was, maar Elimelek het besluit om te trek hier uit. Ironies genoeg het Elimelek weggetrek om die dood te ontsnap, en toch sou hy en sy seuns dit binne 'n dekade, sien ons later dat hulle dit ook nie gemaak het nie. Nie dat hy swak besluit om negatief geraak nie, maar het sy hele gesin beïnvloed. En dis een ding wat ek in hierdie boek aan die begin hoor, is dat swak keuses het 'n ripple effek. Dit lei ons tot nog swak besluite. En nie net dit nie, is dat swak besluite nie net my beïnvloed nie, maar ander mense rondom my ook raak. Sien, Elimelek besluit om te trek,
en geen keuse vir sy seuns te gee om met Moabitiese vrouens te trou nie. Een swak besluit volg op 'n ander besluit. En die mooi van hierdie verhaal, en dit is wat ons iets wat ons moet hoor so aan die begin, en ons wil nie die storie vooruit hardloop nie, maar die goeie nuus is dat God herstel en God is goed. Ten spyte van alles wat gebeur, hou God se genade nie op nie. Ek en jy het die geleentheid om onder sy sambreel en onder sy wil leef. Sien, daar's tye in ons lewens wanneer die storm toeslaan. En dis in daardie tydperk wat ons of sy wil kan soek, of ons kan hom vertrou, of ons kan staat maak op ons eie insigte. Onthou vanoggend dat die uiteindelike is dat God se plan vir my en jou die beter een is. Stap saam met my hierdie volgende paar dae waar ons die rit gaan, hoe ons kan sien hoe God, ten spyte van swak besluite, ten spyte van slegte keuses, dat hy nog steeds die God is van herstel, en dat hy nog steeds die God is wat goed is, ten spyte van. En miskien het iemand dit nodig om te hoor vanoggend, dat ten spyte van slegte besluite, verander God se karakter nie, verander God se goedheid nie. God is goed. God bly goed. Mag jy die naweek met daai gedagte ingaan, dat God goed is, ten spyte van my en jou swak besluite. Ek en jy moet die keuse maak om onder die wil van hom beweeg, hom te soek. Mag jy 'n heerlike naweek hê, mag jou vuur hoog brand, en as ons jou nie Vrydag, Saterdag in persoon sien, Sondag in persoon sien, dan sien ons jou aanlyn, anders sien ons julle weer Maandag. Hierdie naweek is 'n vol naweek, vanaand heerlike jeug, en ons het 'n lekker worship aand en movie saam met ons jeug vanaand. Môreoggend het ons 'n mannekuier op die skietbaan, Sondag kerk en Maandag back to normal. So dit is wonderlik om so saam met gelowiges te wees. Vriende, hê 'n heerlike naweek. Sien vir julle Maandag. Bye bye.